Ek is baie excited vir die braai. Kyk, dis altyd vir my nou deesdae 'n ding, want as ek's altyd die single een. Hallo. Ek het beautiful like you. So ek is soos die agste wiel op die wa of die negende wiel op die wa. Maar ek is nuuskierig om te sien hoe operate almal saam met hulle mans. Hoorie Tessa, ek wou jou eintlik gevra het. Ek het nou obviously, ek weet jy's divorced en al daai ding. Ja, so ek is nog in the process. Oh, okay, so jy het nou nie 'n nuwe vroutjie wat kom meng in jou slaai nie. Ek dink dit sal die ergste vir my wees. 'n Ander vrou wat probeer jou kinders grootmaak. Ja. En ons bly darm 'n blok van mekaar af en Ja, dit maak dit makliker. Jy kan sien wat se invloed. karretjie staan in die driveway. Ja. Ek het connections, you know. Wie is hier? Ons almal weet gaan 'n downgrade wees in elk geval. So ons los dit maar daar. Witbank moes wees. So by die braai praat Tessa oor haar divorce en dit was vir my lekker, want ek het ook 'n ex en ek weet hoe dit is om, jy weet, 'n kind groot te maak met iemand en julle is nie in dieselfde huis nie en al daai dinge nie. Vir my, I don't need a baby daddy for my kids. Maar in my geval is dit soos ek soek 'n partner. Maar ouens hardloop vir die berge as jy 'n ready mix is, as ek dit so kan stel, want dit is mos nou weer eens wat mense sê en wat die norm is. Ja. Toe ek Tessa die heel eerste keer ontmoet het, het ek gedink sy is bietjie opinionated en dit het nie lekker met my gesit nie. En by die braai is dit soos hierdie hele ander nuwe persoon. Ag julle, ek mis dit om vir iemand lief te wees. I'm not gonna lie, maar as iemand nie meer die mooi in jou raak sien nie, dan jy kan nie iemand convince dat jou hart mooi is nie. It is what it is. Ja. So ja, Tessa's baie oulik. Ek dink sy's regtig 'n baie nice persoon en dit is regtig iemand wat ek voel ek kan relate to. Maar ek wil net vir jou een ding sê, ek ken jou nou al baie lank en jy het baie gegroei as 'n mens. Dankie, friend. Ek Regtig moet sê, hierdie laaste 2 jaar was soos down there Daar en dan is, sê daar, dan sê daar. Verseker karakterontwikkeling wat plaasgevind het. Ag, baie dankie. Nie dat Dis 'n jy pak kompliment. was nie. Ja, ek hoop nie so nie. Nee, maar daar's Dit was 'n baie mooi kompliment van Louise. Ek was nooit emosioneel voor ander mense nie, maar nou het ek geleer om my emosies te embrace. Because it's human. Jy mag sad wees vandag.